Here, as ons hierdie seën afbid en weet ons is met ons, U stap saam met ons in elke tyd van ons lewe. En daarom mag die genade van ons Here Jesus Christus, ons wonderlike verlosser, die liefde van ons hemelse Vader en die leiding van die Heilige Gees met elkeen van ons bly vir ewig vir altyd. Amen. Lekker dag vir julle almal.